Dis 'n shout-out vir my bro Andre Scott op hierdie 28ste dag van lockdown. Jy het gister verjaar meneer Tafel 2 Andre Scott. Happy birthday buddy. Hier is een van my eie songs namens bo uitkom. Ek hoop jy het lekker verjaar hè. Ons saam planne maak voor die son gaan slaap, voor die onheil van die maan van ons kom steel. Hoe het ons hier gestop? My hart op in my kop. Dit wat ons het is net genoeg, maar niet te veel. En ons verloor alweer die strijd. Wat ons doen, verraai my met jou oor. Jy sal sien, jy sal sien, ons sal oor uitkom. Jy denk jy het gewet, jy denk dat jy ons ken. Jy sal sien, ons sal oor.